Goeiemôre en baie welkom hier waar jy inskakel op ons erediens daar in jou sitkamer. Tot en met die noodtoestand in ons land opgehef is, is dit die manier waarop ons nou ons erediensten gaan hou. Die gebed van my hart is dat die Here jou so sal seën daar waar jy saam met medegelowiges kuier in jou sitkamer vir die volgende paar Sondae. Ons wil so graag hê dat ons in contact sal bly met mekaar. En as daar enige gebedsversoeke is, dat jy dit vir ons sal deurstuur. Jy sal dit op die skerm sien nou waar jy dit kan stuur, asseblief. Moenie alleen in jou huis sit nie, stuur jou gebedsversoeke vir ons deur. So gepraat van communicatie, sal jy asseblief ook in hierdie tyd al ons communicatiekanale dophou. Ons wil jou ingelig hou met soveel moontlik inligting wat ons kan, sommer dit in termen van ons gemeente en wat in die wereld om ons gebeur. Op Facebook, op ons web, op ons app en op WhatsApp en per e-mail gaan ons jou ingelig hou met soveel inligting as wat ons kan. Jy moet asseblief ook kyk, ons gaan elke dinsdag en vrydag 'n kort videoetjie vrystel, sommer net so om jou te bemoedig, hy gaan ook op hierdie YouTube kanaal wees waar jy nou besig is om te kyk. Dan het ons baie goeie nuus vir jou. Ons Beautiful Name produksie wat nou in die gedrang is omdat ons allemaal ingeperk is in ons huise, gaan net skuif na volgende datum, die 10de Mei. Ons kan nie wag om as alles weer terug is na normaal, jou die 10de Mei in ons auditorium te verwelkom by ons produksie nie.
Dan wil ons ook vir jou vra om ons gemeentese werksamhede normaal te laat voortgaan. Sal jy asseblief aanhou om jou offergawe en jou bydraes te gee? Dis nou so 'n bietjie anders as gewoonlik, maar jy sal die Zapper-kode sien en ons inbetalingsmetodes. Ons gaan dit so nodig hê, maar daar's so baie mense is met nood. En as jy nou luister vandag en jy is nie in Morletta Park gemeente nie, sal jy asseblief uitvind waar jy 'n bydrae kan maak by jou eie gemeente of die kerk waar jy inskakel, sodat ons 'n verskil kan maak in ons land se mense in hierdie tyd. Geniet die oggend saam met ons. Goeiemôre en baie welkom by ons diens wat ons stream, omdat ons nie in ons groot gebou by mekaar kan kom nie. Dankie vir die voorreg om by jou in jou sitkamer te kuier vandag en my gebed is dat die Here ons in ons saamwees so sal seën. Kom ons praat met hom. Here, dit is vir ons so voorreg dat ons met tegnologie nog steeds saam kan wees in u teenwoordigheid. En dat die oral is, oral waar mense by rekenaar of die televisie sit en kyk, is u daar en u is by ons. Dankie Here dat ons weet dat u God is en dat u koning is. En dat u woord lewe en dat u gees binne in ons is. En dat ons kan uitsien daarna om met u gemeenskap te hê en met mekaar saam as ons luister na u woord. Sal u ons seën in ons saam wees, Here. Dankie dat ons dit kan vra in die naam van ons koning Jesus. Amen. Paasnaweek is op hande. Goeie Vrydag, Paasondag, hoogtepunt gewoonlik, nagmaal op 'n donderdag aand hier in ons gemeente. Maar hierdie jaar se Paasnaweek lyk so 'n bietjie anders. So 'n bietjie rustiger as die Paasnaweke van vorige jare. Ons is in ons huise, by ons tafels. En by die tafel van die eerste nagmaal begin die draaipunt in die geskiedenis van hierdie wêreld. Jesus Christus sterf en staan op. Maar in sy 3 jaar bediening op pad na daardie tafel, waar hy self die nagmaal vir ons ingestel het, het hy by 'n hele klomp ander tafels gaan sit. En wat by daai tafels gebeur het, het eintlik alles vooruitgewys na wat by hierdie tafel, die Paasfeestafel saam met sy disippels, sou gebeur. Kom ons gaan sit vanmôre saam met Jesus by 'n paar van hierdie tafels op pad na die nagmaalstafel. Die eerste tafel waarby ons gaan sit vanmôre is Jesus aan 'n bruilofstafel. En ons lees daarvan in Johannes 2. En by elke tafel waar ons gaan aansit saam met Jesus vanmôre, gaan ons so 'n bietjie kyk na die hoofrolspelers. En in Johannes 2 is die rolspelers 'n verleë bruidegom en gehoorsame slawe. Julle ken almal die storie. Jesus en sy disippels is genooi, sy ma was daar en ewe skielik raak die wyn op. En dit was 'n baie groot verleentheid vir die bruidegom. Maria weet wie Jesus is. En sy praat met die kelners en sê, maak net wat hy sê. En ons lees daarvan in Johannes 2 vers 7 en 8. Jesus sê toe vir die kelners, maak die kanne vol water en hulle dit tot bo toe vol gemaak. Toe sê hy vir hulle, skep nou daarvan uit en gaan gee dit vir die seremoniemeester. En hulle het dit gedoen.
En dan lees ons verder hoe verbaasd die ceremoniemeester was als hij hier die wijn voor die bruidegom gee. En dan sê die gedeelte, hulle het nie een geweet waar het vandaan kom nie, maar die kelners het geweet. En ek denk mens kan aflei en tot geloof gekom in Jezus. Interessante ding is, dat Jezus' bemoeienis met die wereld nog steeds nie oor is, nie, al het hy opgestaan en in die hemel toegevaar. Die Bijbel sê, dat as hy weer kom, ons weer vir Jezus aan een bruiloftstafel sal sien. Maar dan gaan ons saam met hom wees, as sy bruid, en daar gaan oorvloed wees, en geen verleentheid van wijn of genade wat gaan opraak nie. Maar kom ons beweeg na die tweede tafel waar Jezus gaan sit het. Jezus by Matteus of Levi, soos ander boeke in die Bijbel omnoem, sy tafel. Ons lees daarvan in Lukas 5 en dan lees ons die rolspelers is een dankbare geredde tollenaar, sy ongeredde vriende en veroordelende kerkleiers. Matteus het by die tolhek gesit en ek denk baie keer het van die kerkleiers en die fariseers en die skrifgeleerdes en die rabbies met hulle disciples daar voorbij gestap en of smalende opmerkings gemaakt oor die tollenaars wat hulle as sondaars gesien het, of glad net nie eers na hulle gekyk nie. En dan een dag kom nog een rabbi voorbij met sy disciples en hy stop en hy sê, jy is vir my belangrik, ek sien jou raak, volg my. En hy los alles net daar, en hy volg Jezus, en sy hele leven verander. En dan lees ons daar in Lukas 5, hy het een groot feestmaal in sy huis gehou ter ere van Jezus, en een groot aantal tollenaars en ander mense het saam met hulle aangesit. Die fariseers en vooral die skrifgeleerdes onder hulle, het by sy disciples gekla en gesê, waarom eet en drink julle saam met tollenaars en sondaars? En dan in Matteus 9, waar diezelfde story vertel word, is Jezus' reactie as volg. Jezus het gehoor en gesê, die wat gezond is, het die dokter nie nodig nie, maar die wat ziek is, gaan leer wat dit beteken. Ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. Jy sien, Jezus' hart was een hart vir verlore mense. Daarom het hy by een tollenaar sondaar gestop en hom laat volg en hy tot bekering gekom. Dis 'n warm hart. En jy sien hoe Matteus sy hart verander en hoe hy 'n fees hou ter wille van Jezus en sy vriende nooi, sy ongeredde vriende, want sy hart het warm geklop. Maar aan die ander kant van die spectrum was die fariseers en die skrifgeleerdes, wat hulle self beter geag het as mense, as hulle self. En hulle het gekla, want jy het nie, as jy 'n gelowige was of 'n kerkleier of 'n kerkmens, saam met hierdie ouens geëet of gedrink nie, en nou doen Jezus dit. En dan sê Jezus, ek soek nie julle offers nie, waarmee hy eindelijk sê, 'n warm hart wat genade gevind het, is beter as 'n klomp godsdienstige reëls en rituele en hoogmoed. Kom ons gaan sit saam met Jezus by 'n derde tafel. Jezus by 'n massa byeenkoms. Ons lees daar in Markus 6, in Johannes 6, hoe Jezus en sy disciples so moeg was en dat hulle besluit het om in die skuit in te klim en weg te vaar net om 'n bietjie te gaan rus,
Maar sê hierdie gedeeltes, het die skares mense dit gesien en om die see geloop tot waar hulle geland het en toe hulle land aan wal kom, toes hierdie skare mense daar. Die rolspelers in hierdie ete is 5000 plus moe, honger mense. Die rolspelers is 12 gefrustreerde ongelovige disippels. En dan 'n klein rolspelertjie, 'n seentjie met 'n kospakkie. Matteus 6 vers 34, toe Jesus uit die skei klim, het hy 'n groot menigte mense daar gesien en hy het hulle innig jammer gekry. En innig jammer kry in die Engelse Bybel vertaal met he was moved with compassion. Want hulle was so skape wat nie 'n wagter gehad het nie. Hy het hulle toe baie uitvoerig begin leer. Toe dit al baie laat was, het Jesus se disippels vir hom kom sê, dit is 'n afgeleë plek hierdie en dit is al baie laat. Stuur die mense terug, dat hulle op die plase en in die omtrek in die dorpies vir hulle iets kan koop. En dan sien ek die verbasing op die disippels se gesigte as Jesus sê, gee julle vir hulle iets om te eet. En dan hierdie, kan jy dit glo? Hoe gaan ons dit regkry? Ons het nie geld nie, waar gaan ons iets kry? En dan so halfhartig kom een van hulle en sê, hoorie, hier is 'n seentjie met 5 garsbrode en 2 visies, maar wat is dit vir so baie mense? En dan sê Jesus, laat hulle sit. En hy bid en hy breek die brood en die vis en hy gee dit vir sy disippels. En julle in die hande van sy disippels vermeerder dit as hulle dit uitdeel vir 5000 mense. Sien julle weer hier Jesus se hart van passie vir mense wat lyk so skape sonder 'n wagter en die oorvloed as iemand net gee wat hy het. En as ons maar net gewillig is om dit wat God vir ons gee, te vat, dan word dit in ons hande meer vir 'n wêreld daar buite. Kom ons gaan kuier by 'n vierde tafel. Hierdie tafel is die fariseer wat vir Jesus uitgenooi het om by hom te kom eet en ons lees daarvan in Lukas 7. En die rolspelers hier is hierdie hoogmoedige kritiese kerkleier. Ek dink hy het maar net vir Jesus genooi om hom vas te vra en regtig net te kyk, is hy wie hy sê dat hy is? Gaan ons hom nie uitvang nie. En dan is deel van hierdie rolspelers 'n geredde sondaar vrou wat teen al die reëls inbars in hierdie ete. Ons lees daarvan in Lukas 7 vers 36. Een van die fariseers het hom genooi om by hom te kom eet. Hy het toe in die huis van die fariseer ingegaan en aan tafel plek ingeneem. Die protokol van destyds was dat as jy genooi is na iemand se huis, dan om vir jou te wys dat hulle jou eer as 'n gas het, hulle in die eerste plek jou voete gewas by die deur en dan het hulle jou gegroet met 'n soen en dan het hulle jou gewoonlik gesalf met lekker ryk olie as jy dalk lank geloop het en dan het jy aan tafel gegaan. Hierdie fariseer het niks daarvan gedoen nie. Hy het nie voete gewas nie, hy het nie vir Jesus gegroet nie, hy het hom ook nie gesalf met olie nie. En dan gebeur hierdie ding, dat hierdie vrou in hierdie ete instorm. Lukas 7 vers 37. 'N sekere vrou van die dorp wat 'n sondige lewe gelei het, het gehoor dat hy in die fariseer se huis aan tafel was. Sy bring toe 'n albaste flesie met reukolie en gaan staan agter by Jesus se voete en huil, sodat haar trane op sy voete begin drup het. Daarna het sy sy voete met haar hare afgedroog, hulle gesoen en met reukolie gesalf. Hierdie vrou moes iewers voor dit by Jesus uitgekom het, al was dit nie persoonlik nie. Sy het hom gesien,
Sy het hom gehoor, sy het genade gekry, sy het vergifnis gekry en sy het 'n geleentheid gesoek om persoonlik te kon dankie sê. Die skrif sê, toe sy hoor hy is in daardie huis, het sy ingegaan teen alle reëls in. En dan sê Jesus vir Simon, as Simon dink, hierdie ou kan nie 'n profeet wees nie, want hy sien nie wie hierdie vrou is nie, hy weet nie wie hierdie vrou is nie, en hy laat toe dat sy aan hom vat, en dan sê Jesus, sy het gedoen wat jy nie gedoen het nie, Simon, sy het my voete gewas met haar trane, en dit afgedroog met haar hare, en sy het my voete bly soen, wat jy nie gedoen het toe ek ingekom het nie, en sy het my gesalf met die beste reukolie wat daar is, wat jy ook nie gedoen het nie. En dan sê Jesus, vir hulle wat baie lief het, sal baie vergewe word, vir hulle wat min lief het, min vergewe word. Hierdie is nie dat baie liefde 'n voorwaarde is vir Godse vergifnis nie. Wat hy eintlik net sê, hierdie vrou het besef hoe groot haar sonde is en hoe baie sy het wat vergewe moet word en daarom was haar reaksie oormatige liefde van trane en blydskap en 'n verwysing na Simon wat dink dat hy dit nie nodig het nie. En daarom het hy nie Jesus lief nie, terwyl hy eintlik Jesus se liefde nodig het. Maar dit nie besef het nie. Die vyfde tafel waarby ons gaan kuier saam met Jesus, is by Saggeus se tafel, Lukas 19. Die rolspelers hier is 'n nuuskierige hooftollenaar. In ons terme vandag, SARS se CEO. Hierdie ou wou weet. En daai nuuskierigheid waarvan die Bybel praat is 10 teen 1, 'n stuk begeerte en 'n verlange in sy hart, wat hy self nie geweet het wat dit is nie. Ongelukkig was hierdie hooftollenaar 'n bietjie kort, en met die massas rondom Jesus het hy vooruit gehardloop in 'n boom te klim, net om hom te kan sien. En dan sê Lukas 19 se 5de vers, toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. En wat Saggeus gedink het, net 'n glimps uit 'n boom gaan wees, eindig in 'n persoonlike kuier en 'n bekering en 'n lewe wat verander. Vers 6 sê, hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat dit gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man thuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Heer, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. En dan sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Hoor julle weer, iemand wat soek en nie eers weet hy soek nie, en Jesus wat stop met 'n hart vol liefde. En dan weer, soos by al die ander tafels, 'n skare rondom wat veroordeel. Die laaste tafel waarby ons gaan stilstaan, saam met Jesus gaan aansit, is by die Paasfeestafel. Johannes 13, Markus 14, en die rolspelers daar is 12 niks vermoedende disippels, een verraaier en een ou wat Jesus verloon. Johannes 13 lees ons dat toe Jesus saam met sy disippels aan die tafel sit, hy 'n baie interessante ding gedoen het. Jy sien daar in die bovertrek waar die disippels hierdie paasmaaltyd gaan voorberei het, was daar niemand wat voete gewas het nie en nie een van hulle het verwerdig om dit te doen nie. En dan staan Jesus op. Johannes 13 vers 4 sê, toe het hy van die tafel af opgestaan, sy bootkleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskorrel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehaat het. Toe hy hulle voete klaar gewas, sy bootkleed aangetrek en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle
wat ik nou vir julle gedoen het. Julle noem my leermeester en Here, en julle is recht, want ik is dit. As ik wat julle Here en leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaarse voete te was. Ik het vir julle een voorbeeld gestel, en soos ik vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Wat Jezus eindelijk vir hierdie disciples sê, is julle was altijd bij mij. Julle was bij aan al die ander tafels. Julle het my hart gezien. Julle het gezien hoe ik gestop het bij elke verloren sondaar. Julle het my passie gezien voor mensen wat lyk soos skape sonder herder. Nou moet julle dit gaan doen. Nou moet julle stop met de passie. Nou moet julle liefde vir mense gaan wys en gaan gee. Vat het nou verder namens my. Wat sien ons aan al hierdie tafels? Jesus die barmhartige. Jesus wat sy hart breek vir verlore, verweese sondaars. Jesus bij sondaars minder belangrijk is. Hy stop by hulle. Hy focus op hulle. Hy sit aan hulle tafels. Hy is nabij betrokke. Jesus wat oordeel oor valse godsdienst wat leeg is en niks sê nie. Die vraag is, waar is jy naar in jou huis, by jou tafel vanmorgen? Donderdag aand is die aand van Paasnagmaal. En as jy jou tafel gaan dek en Jesus kom by jou sit, wat gaan hy daar kry? Wie gaan hy daar kry? Weet jy dat as hy by jou kom sit by jou tafel, dat hy daar kom sit, nie met 'n veroordeling oor wie jy is en waar jy vandaan kom en wat al met jou gebeur het nie. Maar he will be moved by compassion oor jou. Wil jy nie voorberei van vandag na donderdag aand nie? Maak seker dat jy iets het om te drink. As jy nie wyn of druiwesap het nie, vat sommer swart rooibos tee met 'n bietjie suiker in. Sorg dat daar een broodjie is, en het hoef net een hapje of een slikkie te wees nie. Dek die tafel donderdag aan, vir jou en die mense saam met jou, en Jesus wat saam met jou kom eet. Jesus gaan nie net die eregas in jou tafel wees nie, hy gaan ook die spyskaart wees aan jou tafel. Donderdag aan 7:00, as alles goed loop, gaan ons weer een kort streaming hê, net om jou in te lei aan jou tafel, wat jy gaan dek, vir jou, jou gesin en Jesus. En al is jy alleen, is Jesus daar, en gaan hy, soos by sy gees, alleen by jou kom kuier. Ek bid dat jy net van vandag af iets met jou sal saamvat oor in jou alleen wees en in jou ingeperk wees in jou huis, die wete sal hê dat Jesus daar is, dat hy by jou is, met jou vrese, met jou angs, met sy hart vol barmhartigheid, en dat hy jou raak sien, en dat hy nie kan wag om donderdag aand saam met jou aan jou tafel te wees nie. Here, ons wil vir die net so dankie sê, dat u, toe u op aarde was, met de passie vir verlore mense, aan mense se tafels gaan sit het, u genade uitgedeel het, en dat u nog steeds vandag bereid is,
om samen met ons aan ons tafels te komen zitten. Heere, U weet wat rondom ons aangaan. U weet wat in ons harte leef in de tijd waarin ons ingeperk is in ons huise en waarin mense wereldwijd geïnfecteerd word met de virus en doodgaan. Dankie vir genade wat ons kan beleef in duisende mense wat genees is. Dankie dat ons U seën en U sorg kan afbid oor ons land en sy mense. Here, dat mense so bewus sal wees in hierdie tyd, in hulle nood en in hulle verdwaal wees, en hulle eenkant en eensaam wees, dat hulle sal sien hoe U met die hart vol passie by hulle kom stop, en hulle levens wil verander. Ons sien uit, Here, om ons tafels te dek donderdag aand en saam met U aan tafel te wees. Sal U ons seën en U guns oor ons uitstort. Dankie dat ons dit kan vra in die naam van ons koning Jesus. Amen. As ek julle groet en my hand oplig, dan moet jy weet dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap, dit is die daarwees, die bywees van die Heilige Gees, by jou is, daar in jou huis. Amen. Thank you.